In Jesus Christus se naam groet ek jou vandag. Hierdie is jou vriend, jou broer in die Here Jesus Christus, Koert Jordaan. My bediening staan op vir Jesus. En ek groet jou op hierdie nuwe dag, splinternuwe geseënde dag, gegee uit die hemele uit. Gister is verby, ons sal hom nooit ooit weer kan oor hê nie. Maar vandag is 'n splinternuwe dag, 'n geleentheid, 'n kans wat die Here vir jou gee om jou lewe reg te stel en om reg te wees, jou lampe vol te maak en ja, voorbereid te wees vir die dag wanneer die Here kom. My liewe broer en suster, hierdie is een van my kort leerstellings soos die Here opnuut op my hart kom lê het. Ek het nou die dag, kyk ek na 'n dokumentêr op my YouTube kanale en ek luister na 'n man wat praat. Dit was 'n wit man wat gepraat het en hulle het bietjie 'n debat gevoer oor witbruin en swart mense. En hy het dadelik verwys na met die ark, was dit Noag en sy seuns wat binne die ark is en hulle wat alleen daar uitgegaan het na die Here die sonvloed oor die aarde gestuur het en die water die aarde bedek het, soveel lewende wesens en siele hulle lewens verloor het in die proses. Maar op die einde van die dag verwys hy na die skrif in die woord wat verwys het na Dawid toe, sy gelaatskleer was half rooierig geweest en dit verwys na hom dat die nakomelinge van Noag en sy seuns was wit geweest en nie bruin of swart nie. En dan vra hulle ook vir die persoon, maar waar dink jy kom swart of bruin mense, waar kom hulle dan vandaan? En hy verwys na hulle as weet, daar's geen ander verduideliking daarvoor behalwe dat hulle diere is, dat hulle saam in die ark opgeneem is nie. En dit wys net vir ons die absolute dwaasheid wat baie mense dink en wat baie mense praat. Op 'n of ander dag kan jy dink wat jy wil, maar jy kan nie altyd sê wat jy wil nie. En dit wat jy ook al dink in jou gees en jou hart, moet jy kan toets met die stem van die Heilige Gees. Jy moet kan seker maak wat jy spreek. Want dis niks anders as jy op 'n of ander dag uit die wolke uit afkyk na ander mense as hoogmoed nie. En jou woorde maak skade en die manier hoe jy dink wys eintlik vir mense hoe dwaas jy is en dat jy die Here se naam in oneer bring, want onder die vaandel van die Christen geloof gebruik jy jou woorde, gebruik jy jou geloof om mense te trap en te slaan en te verneder en eintlik maar half 'n grap van hulle te maak. Maar die Here het kort en kragtig 'n boodskap op my hart wat ek met almal moet deel wat vandag na my luister. En hy het vir my 'n skrif of twee gegee wat hy wil graag hê ek moet vandag met die publiek deel. En dis die lekkerste van die woord van God. Ons laat die Bybel die praatwerk doen. Ek is maar net die instrument waardeur die Heilige Gees spreek. En mag die Here ook daardeur verheerlik word. En ook die saad wat nou in jou hart geplant word, mag die Here daai saad behoed, bewaar, beskerm, kunsmis en water gooi, natuurlik die lande in oes as die saad ryp is. Hoor mooi wat die Here op my hart lê om met julle te deel. Uit Noag se drie seuns is die hele aarde bevolk. Die Here gee vir julle Genesis 9 vers 18 en vers 19. Luister baie mooi. Noag se seuns wat uit die ark gekom het, was Sem, Gam en Jafet. Gam was die pa van Kanaan. Dit was Noag se drie seuns en uit hulle is die hele aarde bevolk. Die Here het dit baie duidelik, ek moes dit 'n absolute nota daarvan maak, dat dit was Noag se drie seuns en uit hulle is die hele aarde bevolk. Maar jy weet my liewe broer en suster, die Here is die God van die onmoontlike en ons weet, ons skryf vandag hoeveel wit mense en hoe die Here ons almal uniek geskaap het met ons eie DNA. Party mense het wit haar, party wit mense het bruin haar, party mense het wit mense het swart haar, party mense het 'n absolute hoe kan ek sê, 'n blasvel en party het 'n sagte vel en ja, dit is uniek hoe die Here ons skaap het. Party mense is lank, party mense is kort, party mense is oorgewig, party mense is brandmaar. Verstaan my punt, dit is, die Here het ons almal uniek geskape en dis moeilik as 'n mens probeer praat van 2, 3, 4000 jaar terug en dan moet 'n mens kan luister wat die Heilige Gees vir jou sê en met alles het God 'n doel en 'n rede en 'n plan gehad. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om met julle te deel wat na my luister is Handelinge 17 vers 24 tot 31. Luister baie mooi wat die Here vir ons sê. God wat die wêreld met alles wat daarin is gemaak het. Hy is die Here van hemel en aarde en hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens, en die naam wat die Here daar vir my gegee het is Noag, want uit Noag wat op die ark is, was sy 3 seuns, en uit die 3 seuns uit is die hele aarde bevolk, soos ek nou vir julle verwys het in Genesis 9 vers 18 en 19. Kom ons lees daai stuk. Uit een mens, Noag, het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek met 'n hoofletter, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enigiemand van ons af nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Of soos party van julle digters ook gesê het, ons stam ook van hom af met 'n hoofletter. Aangesien ons dan self van God afstam, moet ons nie dink dat die godheid aan beelde van goud, silwer of klip gelyk is nie. Dit is bloot skepinge van menslike vaardigheid en verbeelding. God het die tye van onkunde oorgesien, maar nou roep hy met 'n hoofletter al die mense oral op om hulle te bekeer, want hy het 'n dag bepaal waarop hy regverdig oor die wêreld gaan oordeel deur 'n man wat hy uitverkies het. As bewys daarvan vir almal het hy hom, wat sy naam Jesus is, uit die dood laat opstaan. 'n Fantastiese skrif en baie belangrik. Luister baie mooi na dit wat die Here op my hart nou lê. My liewe boetie en sussie, luister hierso. Luister wat die Here vir jou sê deur die Heilige Gees wat binne my, om my en deur my manifesteer. Niks wat ek sê of wat ek doen is uit myself uit nie. Dit is alles net genade van bo af. Ek het my gawes verniet ontvang. Ek moet dit verniet kan uitdeel ook. Luister mooi en kyk deur my oë wat die Here op my hart lê. As 'n Jood, sien dit in jou geestesoog, as 'n Jood wat binne Israel of Jerusalem bly, man of 'n vrou of 'n kind, as een van hulle tot bekering kom, wat se gees ontvang hy of sy? Watter gees ontvang hulle? Ontvang die Heilige Gees. Sien dit in jou geestesoog. En as 'n wit Afrikaner boer tot bekering kom, wat se gees ontvang hy of sy? Verstaan, dit hang af of dit 'n vrou of 'n man of 'n kind, dit maak nie saak nie. Vir my gaan dit oor as 'n wit Afrikaner boer tot bekering kom, wat se gees ontvang hy? Hy ontvang die Heilige Gees. As 'n ligbruin Zulu man of vrou in KwaZulu-Natal tot bekering kom, hulle harte vir Jesus Christus gee, wat se gees ontvang hy of sy? Die Heilige Gees. As 'n donkerbruin swart Khoza man of vrou in die Oos-Kaap tot bekering kom, wat se gees ontvang hy of sy? Hulle ontvang die Heilige Gees. Nou luister baie mooi, die Heilige Gees, my liewe broer, suster, ken geen limite of perke nie. In God se koninkryk is daar geen rassekwotas of taalvereistes nie. Almal is welkom. Ek sê altyd vir mense, jy glo in die Heilige Gees. Dan sê hulle vir my, ja Koert, ons glo in die Heilige Gees. Dan sê ek, kan jy die Heilige Gees sien? Dan sê hulle vir my, nee Koert. Dan sê ek vir hulle, nou net so kom Satan ook na jou toe. Jy kan dit nie sien nie, want jou geestesoog is toe. En dit wat baie belangrik is, baie van ons is in vlees vasgevang. Ons kyk deur wêreldse menslike oë na die wêreld en nie deur God se oë nie. En dit waar Romeine 8 vers 5 inkom, waar die Here sê, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, en die wat geestelik is, geestelike dinge. En dit is verskriklik belangrik. Onthou, gaan lees Johannes 4 vers 23 en 24. God het gesê dat die ware aanbidders God in gees aanbid en dien. Verstaan jy? God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. Want daai tydperk het aangebreek. So jy kan nie in vlees, deur menslike vleeslike oë na die wêreld kyk nie. Dit gaan nie net oor die kleur van 'n persoon of die taal wat hy praat. Dit gaan oor wat as jy deur God se oë kyk, wat binne die hart en die gees van mense aangaan. Dis hoekom Jesus ook gesê het in Matteus 12:46 tot 50, wie is Jesus se moeders? Wie is sy broers? Wie is sy susters? Almal wat die wil van God doen. En dit wat baie belangrik is, 'n boom word aan sy vrugte uitken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. En dis wat baie baie belangrik is. Ek gaan alles wat ek nou vir jou sê in een skrif opsom. Hier is die opsomming van die egte suiwer evangelie van God, soos die Here dit vandag op my hart gelê het, om dit vandag na jou wat vandag na my luister, 'n kort kragtige boodskap om dit op die tafel te sit. En gaan toets dit, toets die woord met die woord. Hier is die skrif en ek sluit ook af met hierdie skrif. Efesiërs 3 vers 5 en 6. Maak toe jou oë, luister wat ek nou gaan lees. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God dit nou deur die Gees, dis die Heilige Gees, aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis: deur die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam. Dis die een liggaam van Christus, 'n geestelike liggaam in die geestesriem. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 van Christus, en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Nou kan ons verstaan hoekom die prys wat Jesus betaal het soveel waarde dra. En laat ons, as ons deur God se oë kyk, sien hoe hy die gekom en God se koninkryk aarde toe gebring en hoe hy die tafel vir ons almal kom gelyk maak, Jood of nie Jood, wat ons kan gryp na hom en die Gees van God ontvang in liefde en dan deel word van 'n Christelike familie, die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, waarvan die woord, die skrif ons leer in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. My liewe broer en suster, in die hemel is daar nie rassakwotas of taalvereistes nie. Dit gaan oor wat in jou hart aangaan. Dis wat baie belangrik is. Dankie vir die voorreg om hierdie woord te breek. En mag ons Hemelse Vader bo alles en deur alles daardeur verheerlik word. Mag die Here julle seën. Mag hy julle behoed, bewaar en beskerm. Mag hy vir julle vrede gee wat alle verstand te bowe is. En mag hierdie saad wat so pas in jou hart geplant is, mag die Here dit behoed, bewaar en beskerm, kunsmis en water gooi in daai lande in oes as die saad ryp is. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Mooi dag vir almal. Ons praat gou weer. Groetes.